Ek weet ek lyk soos 'n ligwaardin, maar weet julle hoekom? Ons praat oor die tuin van Eden. Alhoewel hy is dalk 'n bietjie ver. Kom ons gaan sommer net na hoërskooltuine toe, die 10de Mei. Dan praat ons bietjie oor hoe die tuinmodus vorentoe gegaan het en dalk 'n bietjie agteruit gegly het. Ja, dit is 'n oggend vir ma's en dogters, so ons gaan bietjie praat oor bytjies en blommetjies en hoekom die blommetjies die bytjies nodig het en hoekom die bytjies nie die blommetjies mag steek nie en al daai dergelike goedjies. Weet jy, bietjie opvoedkundig daarin gaan. Ons gaan sommer 8 uur die oggend begin kuier. Want dan gaan allerlei stalletjies wees, want kyk, 10 Mei, die volgende dag is 11 Mei, Moedersdag. Ek kan mens my sommer 'n bietjie paar amma ching ching geskenkies daar kry by die stalletjies en dan sommer 'n bietjie met die geklettery. Kyk, vrouens kan mos kletter en kwets, dat ons bietjie daarmee kan gaan kan opvang. So van 8 uur se kant af. Wat hierdie kuieroggend anders ter gaan maak? Daar gaan 'n veiling wees waarin jy ook kan deelneem. En kyk wat bring ek saam? Die Rekkie kookboek. Ja, ek gaan hom bring en dan gaan ons hom opveil. Kyk, hier is goed in wat jy maar net wil hê, want daai Junie maand is dit weer Vadersdag. So jy kan dalk hom op die veiling koop vir mamma of dan nog 'n maand bêre vir pappa. So ek bring hierdie ouetjie saam. Dan gaan ons hom weer opveil. En julle het nou al gesien dat ek gepraat het van die Taputi parfume. Maar kyk nou, wat het Taputi vir my gegee? Die nuutste een. Sy naam is Albi. Dit beteken my heart, my love, my darling. Ek het hom nog nie oopgemaak nie. Ek weet nie hoe hy binne lyk nie, maar hierdie gaan 'n geskenk wees. So ons gaan nog kyk, is dit 'n gelukblik of gaan ons hom ook opveil? Maar wie hom ook al wen, trek of getrek is daai dag met hom in die hand, gaan hom daar moet unbox. Nou kan julle ook bietjie ontdoos terwyl 'n kamera vir julle kyk om dit te doen. So vir Saterdag 10 Mei, los die werk en laat jou lagspiere kom werk. Bring 'n chommie as sis nie saam wil kom nie en laat ons lekker kuier tot die dorp se klokke beier. So boek hom nou uit in jou diary, ook bekend as 'n dagboek, want ek weet jy gaan vergeet. Kyk op die poster en die kontak detail en kontak hierdie mense, kry die kaartjies en dan sien ons mekaar daar. Man, ons gaan lekker kuier, hoor, ons self weer gate uitgeniet. Ekskuus tog, ja. Sien julle daar, hoor. Jy moet lekker aantrek en ons weet nie, ons kan ook bietjie om die skool draf, ons kan bietjie. Nee, okay, goed. Nee, ons gaan nie draf nie. Trek hoekskoene aan.